In die Tonnel Golfnuus en dit is die eerste major van die jaar op die vrouekalender. Dit is een van die vyf grootes. Daar's vyf majors in die jaar vir die vroue, vier vir die mans en dit is die eerste ene was die Chevron Kampioenskap wat daar in Texas gespeel is. Die wenner is van Japan. Dit is Japan se Mao Seigo en sy wen die toernooi en dit is haar heel eerste major of groot toernooi wat sy wen. Sy het in 'n uitspeel gespeel teen vyf of vier ander spelers. Daar was vyf van hulle wat geëindig het op 7 onder baansyfer en sy wen die uitspeelbytjie met 'n voeltjie op die 18de en dit is dan die kampioen van die Chevron Kampioenskap vir 2025, Mao Seigo van Japan. Verdedigende kampioen was Nelly Korda van Amerika. Sy het 'n moeilike eerste ronde gehad, 77 gespeel, maar teruggekom met 'n 68. Sy het die afsnypunt gemaak en sy was gesamentlik 14de op 2 onder baansyfer in die toernooi geëindig. En daar's vyf grootes waarvoor hulle speel. Chevron was nou die eerste ene, dan die Evian Kampioenskappe, dit word in Frankryk gespeel en dan is dit ook die Amerikaanse Ope, die Britse Ope en die Amerikaanse PGA. Dis die vyf grootes op die vroue kalender. Op die wêreldranglys is steeds Nelly Korda wat nommer 1 is op die wêreldranglys en Suid-Afrikaners op die ranglys is bietjie laer af. Ashleigh Buhai 56ste op die ranglys en dan 90ste is Cassandra Alexander, ook van Suid-Afrika, die beste vir Suidelike Afrika. Dit is golfnuus op In die Tonnel.